Ek is Leon Steyn. Ons is hierdie jaar weer by Nampo vir die laaste paar jaar. Ek hanteer al die B2B2C smeermiddels vir nasionaal. Dit is altyd baie lekker om hier te wees. Geleentheid om ons produkte te wys. Ons het ook die brandstof hierso, ons het gas en dan natuurlik die smeermiddels wat ons het. Ons het 'n stalletjie wat binne al ons dienste uitwys. Maak gebruik van die geleentheid om met ons jarelange kliënte en nuwe kliënte weer te ontmoet. Ons het ook hierso weer vanjaar 'n groot saal wat met spesifiek kyk na ons produkreeks wat vir die landbou spesifiek uitgestel is. So ons het 'n spesifieke landboureeks wat spesifiek na die boere kyk, vir al sy toerusting, van sy bakkie tot sy stroper, trekkers. Ons het ook die ander areas waar ons diferensieer, is byvoorbeeld die verpakking wat ons het, beeld die landbou uit. En dan het ons geleentheid hierso om ons huidige kliënte net weer te bewys dat ons ondersteun die landbou en die landbou segment. Ons het redelike klomp besoekers vandag en die afgelope week gehad en ons het ook al verskeie kompetisies wat ons het, en soos jy kan sien, ons het ook activations wat ons het, wat die mense betrokke het om ons produkte leer, even jong skoolkinders wat nog nooit gehoor het van die produkte, gee vir ons 'n geleentheid om met 'n interaksie met hulle te hê. En dan natuurlik met die boere te reël. Ons het vir hierdie jaar die eerste keer ook distributor, verspreider wat ons het, wat bestellings vat en ons teen goeie pryse offer aan die landbou segment. Dit is lekker hier by Nampo. Dit is elke jaar 'n voorreg om hier te kan wees en die geleentheid te hê om jou handelsmerk uit te stal en dan ook van te sien wat jou kompetisie doen. Maar ons sal volgende jaar weer hier wees. Ek is baie opgewonde om 2027 ook hier weer te wees. Vir enige addisionele inligting kan jy ons skakel. Ons het 'n call center wat jy kan skakel of jy kan in kontak tree met ons verkoopspersone.